Goeiemôre aan almal. Ek hoop jy het 'n blink dag. Hier by die Kotsee se huishouding het dit meer as 'n duim reën geval soos wat die ou mense gepraat het oor die 26 mm reën wat hier by ons geval het, en ons is die Here so dankbaar vir elke millimeter reën. Ons is in die Pinksterweek. Jan gaan Sondag vir ons Pinksterdiens hanteer, en dit is asof die reën praat van Jesus wat beloof het dat strome van lewende water uit elkeen sal vloei wat in hom glo en in wie se lewe die Heilige Gees werk. Sondag het ek met jou gepraat oor He trained my hands for war and my fingers for battle. En ouens, ek wil jou vanoggend weer eens bemoedig. Moenie toelaat dat jou reëse jou intimideer nie. Toe Caleb 40 jaar oud was, het hy 'n teleurstelling ervaar dat God se volk nie gereed was om God op sy woord te neem en in die beloofde land in te gaan nie. Die volk het gevrees as gevolg van die feite wat voor hulle geplaas was. Die ouens wat teruggekom het, het gesê, daar's 'n reëse in die land. En hierdie ouens verteer die land. Hulle het gesê, weet jy wat, ons was so springkane in ons eie oë gewees. En die probleem was hoe hulle gekyk het na hulle self. Hulle het op hulle self gefokus. Hulle het nie op die God gefokus wat hulle aanbid nie. Ouens, ek wil jou 'n koninkryksbeginsel gee in hierdie oggend, en dit is dat wanneer God praat, is dit altyd die regte tyd. As God vir jou sê, dis die tyd om iets te doen, doen dit. Jy weet, baie keer, dan praat die Here met 'n persoon, en dan sê hy, nee, hierdie woord, jy weet, is vir Koos, of is vir Sannie, of is vir daai ene, en dan bel hy daai, en dan sê hy, hoor jy moet iets hier aan doen. Nee, as God met jou praat, reageer daarop, want wanneer God met jou praat, is dit altyd die regte tyd. En dan in Joshua 14 lees ons van Caleb, wat intussen 85 jaar oud geraak het. En Caleb het die ander stamme gehelp om hulle erfenis in besit te neem. En ek wil jou bemoedig vandag, ouens. Ons het Sondag gepraat van nosedive, van tailspin, van wanneer 'n vliegtuig buite beheer raak, wanneer 'n lewe buite beheer raak. En as jy voel daai woord het met jou gepraat, dan wil ek vir jou sê, een van die beginsels is, help ander mense. Ek onthou, as 'n jong man, hoe dat ek 'n boek gelees het, en die boek het gegaan oor depressie, en hy het gesê, weet jy wat, as jy depressie ervaar, stap uit by jou voordeur, stap oor die straat, en gaan help, gaan klop by die deur oorkant die straat, en gaan vra, maar hoe kan ek vir jou help? Caleb, na 45 jaar wat hy in die woestyn was, na 5 jaar wat hy gehelp het vir die ander stamme om hulle erfenis in besit te neem, gaan na Joshua toe, en dan sê hy, Joshua, die Here het met Moses gepraat, en die Here het aan Moses 'n belofte aan my gemaak. Dit is nie so great nie, hierdie geloofshelde, hoe dat hulle op die woord van God staan. In Joshua 14 vers 12 word hierdie gesprek opgeneem. Now therefore give me this mountain of which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there. Anakim is 'n ander woord vir reëse. And that the cities were great and fortified. En dan sê hy, it may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out, as the Lord said. Ouens, Caleb sê vir Joshua, geef my hierdie berg. Hy sê, ek weet, daar's 'n reëse in hierdie berg, en ek weet dat hierdie stede groot en versterk is. Verstaan jy, Caleb se geloof in God is onwrikbaar. En hy sê, as die Here dit gesê het, ek is nou gereed om hierdie stede in besit te neem. Ouens, as jy wil vorentoe gaan in jou geloof, gaan groot vir die koning. Vra groot. Vertrou groot. Maak jou verwagting groot. Caleb is seker dat God met hom is. Hy weet dat God 'n waarmaker van sy woord is. En hy weet dat God
rugsteen hom. God is backing him. Ouens, weet verseker, dat daar waar jy is, dat God by jou is. En Joshua 15 sê, so Caleb was given the town of Kiryat Arba, that is Hebron. In vers 14 sê, Caleb drove out the three group of Anakites, the descendants of Seshai, Ahiman and Talmai, the sons of Anak. En ek wil jou vandag net weer eens bemoedig. Ouens, vat jou reëse aan. Nog 'n koninkryksbeginsel is that every level has its devil. Ouens, jy kan nie geestelik groei en jy word nie getoets nie. Jy kan nie geestelik groei en God maak nie seker dat jy die karakter het en dat jy die ruggraat het en dat jy die geloof het sodat jy op daai vlak kan funksioneer nie. Ouens, verwag geestelike weerstand as jy wil groei. Verwag geestelike weerstand as jy die woord van God wil doen. En verwag geestelike weerstand as jy in geloof gaan uitstap. Verstaan dat die vyand daar is om jou teë te staan. Verstaan dat die vyand daar is om weerstand te bied. Joshua 14 vers 14 sê, Hebron therefore became the inheritance of Caleb, the son of Jephunneh the Kenizzite, to this day, because he wholly followed the Lord God of Israel. Ek het begin deur vir jou te sê, dat Caleb het 'n ander gees gehad. En wat is die inhoud, wat is die substansie van hierdie ander gees wat hy gehad het? Joshua 14 vers 14 sê, because he wholly followed the Lord God of Israel. En ouens, dis my hart, dis my gebed vir jou, dat jy die Here, God, ten volle sal volg, dat jy hom sal volg met 'n hart wat gerig is op hom. En ek sluit af vanoggend met 1 Korintiërs 15 vers 58, wat Paulus die disippels van Jesus, ja, vir jou en my bemoedig, as hy sê, therefore, my beloved brethren, be steadfast, be immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Ouens, kom ons wees steadfast. Kom ons wees onbeweeglik. Kom ons abound in the work of the Lord. Want die skrif sê, wat ons ook al vir die Here doen, dis nie te vergeefs nie. Ouens, wat jy vir jou man doen, wat jy vir jou vrou doen, wat jy vir jou kinders doen, daai saad wat jy in die grond sit, gaan verseker 'n vrug dra. En ek wil jou bemoedig, stryd die goeie stryd van geloof. En mag jy 'n wonderlike dag hê. Ons is lief vir jou en ons sien uit om sommer mekaar binnekort weer te sien. Geseënde dag vir jou. Totsiens.